Maar ons is op pad na al die plattelandse dorpies en al die kleiner dorpies met Pad na jou hart se winters warm aand onder die sterre. Ja, ons gaan 10 dorpies besoek, soos Annelie gesê het. Ons is baie opgewonde oor dit. Die rede hoekom ons dit doen, is ons voel daar's baie dorpies en baie Afrikaners wat Afrikaanse stories wil ondersteun, maar wat net bietjie te ver is van 'n cinema of 'n groot mall. So ons het besluit ons vat die fliek na die mense toe. Ja, en ons is onbeskryflik dankbaar vir al die terugvoer wat ons al reeds van mense ontvang het wat al Pad na jou hart gaan kyk het en mense wat ons laat weet het wat dit vir hulle beteken het en die boodskap wat jy met jou kan saamdra en saam met jou kan huis toe vat en in jou hart kan bære, en hopelik kan ons daai boodskap en ons film verder in ons land laat speel en dit na mense toe vat wat dit dalk nie op die groot skerm kon kom kyk het in die stede nie. Ons is bitterlik opgewonde, want dit is 'n groot buiteligskerms en dis 'n buitelug familieaand, so mense moet hulle kampstoele en komberse bring en warm aantrek en hulle piknikmandjies, en dis totaal en al absoluut 'n familieaand. Pad na jou hart was vir families in Suid-Afrika geskied en gemaak en vertel, en weet, ons wil dieselfde film na families in kleiner dorpies toe vat. Wat ons nogal opgewonde is oor, is ons vat hande met die grootste skool in die dorpie, en hulle kry natuurlik ook van daai kaartjies se geld, jy weet, so hulle raak ook lekker opgewonde oor dit, en ons wil ook teruggee op so 'n manier. So ja, mense moet uitkyk wat se dorpie die naaste in hulle is, of dalk is dit hulle dorpie, hulle moet dit nie mis nie.